Goeiemôre en hartelijk welkom op Grootplaas, saam met my Elsa Esterhuizen. Netbank Landbou in die Weskaap gaan elke jaar 100 bome in die provincie plant om in te pas by die doelwitte van die Boland Bome Verbye Fonds. Ons vind vanochtend uit wat precies hierdie initiatief behels, wanneer Daniel Rousseau daar oor gesels. Nou ja, Netbank Landbou in die Weskaap gaan elke jaar 100 bome in die provincie plant om in te pas by die doelwitte van die Boland Bome Verbye Fonds. Ons vind vanochtend uit wat precies hierdie initiatief behels. En Daniel Rousseau vertel ons meer. Goeiemorgen Daniel en hartelijk welkom. Morgen Elsa, baie dankie vir die geleentheid om met julle te kan gesels volgend. Daniel, wat het julle aangespoor om by die Boland Trees for Bees program in samenwerking met The Bee Effect aan te sluit? Nou Elsa, ek dink is belangrijk om by die begin te begin en miskien net 'n bietjie meer agtergrond te gee waaroor alles gaan. Boland Keller in die Parel is een besigheidsvernoot van Netbank en hulle het in februari verjaar en vergewe nou maar as ek so'n bietjie Engels tussen in praat, maar net om die regte name te gee. Hulle het die Boland Trees for Bees Pledge Fund saam met The Bee Effect begin om die aanplant van bijvriendelike bome in hervestigingsprogramme te steun as deel van hulle fokus op volhoubaarheid. Nou, een van die maniere, en ek die beste manier om die program uit te brei, is natuurlik om jou besigheidsvennote te betrek. En hierdie program het perfect ingepas by wat Netbank ook doen rondom volhoubaarheid en ons fokus op bewaring. So, ons het regtig nie twee keer gedink om betrokke te raak by hierdie program nie. En waar word die bome wat julle finansier dan nou geplant? Ja, ek gaan so 'n bietjie meer agtergrond ook gee, want hier is soveel belangegroepe wat betrokke is by hierdie projek. Boland Keller het nogal navorsing gedoen na unieke geleenthede en initiatiewe wat sal inpas by hulle volhoubaarheidsprogram en dit het gelei tot 'n vennootskap met Greenpop om hulle boomplantprogramme te ondersteun. Nou, miskien moet ek net verduidelik wie en wat Greenpop is. Hulle is 'n nuwensgewende organisasie wat al vir 10 jaar besig is met omgewingsbewaringsprogramme en die aanplant van bome. En hulle beoog om teen 2025, so dis oor die volgende 5 jaar, minstens 500.000 bome te plant, waarvan die meeste voordelig is vir bye. Nou, die Boland Trees for Bees program se doelwit is om gedurende hierdie selfde periode 36.000 bome te plant. En dit pas natuurlik ook uitstekend in by Greenpop se aanplantprogramme. Hulle het verskeie instansies wat betrokke is, so dis nie net Boland Kelder en Netbank nie. Ons is net saam in hierdie selfde program. Maar om jou vraag te antwoord, ons bome word tans in Platbos, dit is tussen Hermanus en Ganspaai in die Weskaap geplant. En dis nogal uniek. Die bos, dink ek, is die mees suidelike bos in Afrika. En ja, dis baie uniek in terme van sy ligging en sensitiviteit. So dis nogal 'n spesiale plek, dink ek, vir ons om ook betrokke te kan wees. Hoekom het julle besluit om juist heuningbye te help? Ja, ek hoop nie, as ek nou dinge so 'n bietjie met 'n draai antwoord nie, en weer eens 'n bietjie meer agtergrond, maar soos jy seker weet, staan Netbank bekend as die Groenbank. En ja, as ons reeds vir die laaste 30 jaar in vennootskap met die Wêreld Natuurfonds by bewaring, dis nou die WWF, deur die WWF Netbank Green Trust. En dan gedurende hierdie periode het Netbank en sy kliënte, ek dink is belangrik om ook die kliënte te noem, ongeveer 350 miljoen bygedra tot die befondsing van so 200 programme. Maar aan die landboukant is Netbank ook in vir die laaste 8 jaar in vennootskap met die WWF se landbouvolhoubaarheidsprogram. En die oogmerk van hierdie program is om die bewaring van ons natuurlike hulpbronne te bevorder met die samenwerking dan van alle rolspelers en bedrywe. Nou om hierdie programme te ondersteun, het Netbank dan ook besluit om meer direk by 'n spesifieke program betrokke te raak. Ons weet heuningbye is van kritieke belang vir voedselvoorsiening deur bestuiving van die meeste landbougewasse. So daarom het dit net sin gemaak om die Boland Trees for Bees program te ondersteun. Dit lyk of die program vir die bye ook deel is van die groter oplossing vir klimaatsverandering. Ja, dis baie waar. Die Boland Trees for Bees program is ideaal om herbebossing en die herstel van ons ekosisteme te help. Dit bied nie net kos vir die heuningbye nie, maar speel ook 'n belangrike rol om van koolsuurgas ontslae te raak. Maar hierdie natuurlik ondersteun dit ook die rehabilitasie van ons wateropvangs en biodiversiteitsgebiede. En dit is nogal van Netbank baie belangrik, want deur ons volhoubaarheidsprogramme is ons ook hierby betrokke. En ons weet, dit is nie sonder die herbebossing volhoubaar nie. Goed Daniel, hoekom het julle besluit om gehoor te gee aan Boland Kelder se beroep op hulle vennote om by hulle program aan te sluit?
Ja, ek dink besighede is deesdae baie meer ingelig oor ons impak op die omgewing. En daar is 'n baie groter bewustheid om betrokke te raak en eienaarskap van sulke inisiatiewe te neem. Beide Nedbank en Boland Keller is verbind tot volhoubaarheid en bewaring. So vir ons is dit 'n wonderlike geleentheid om hierdie program saam met Boland en die B-Effect te kan ondersteun. Goed, ons gaan nou verder gesels, so bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie interessante gesprek net hierna. Goed, ons gaan nou voort met vanoggend se gesprek met Daniel Rousseau van Nedbank Landbou. Daniel, vertel ons bietjie meer van the B-Effect. Nou, Elsa, in 'n netetop omvang die B-Effect verskeie opvoedings- en bewusmakingsprogramme om juis bewustheid van heuningbye te skep. En is dan ook direk by die Boland Trees for Bees program betrokke. En die doel is om heuningbypopulasie oor die volgende dekade te verdubbel. En die enigste manier om dit reg te kry is deur samewerking van alle belangegroepe. Die program is natuurlik ook deel van die oplossing van 'n baie groot probleem in landbou. Minder bestuiving beteken immers minder soorte landbouprodukte en produkte van 'n swakker gehalte. En ek dink as ons gaan terugkyk na so 10, 15 jaar terug met Amerikaanse jongbysiekte wat ons nie eintlik in Suid-Afrika geken het nie en die impak en die paniek wat dit op daai stadium gehad het, dink ek is baie belangrik om aandag aan hierdie probleem en moontlike oplossings ook te gee. Maar hoe gaan dit kommersiële bijeboere help as ons die bije in woude voer? Al ons bije in Suid-Afrika is wild. Hulle kom en gaan soos hulle wil. En as 'n bijeboer dis 'n swerm met wat wegvlieg, vervang hulle dit doeteenvoudig deur opvangskorwe op plekke te sit wat hulle as bijvriendelike in 'n bijvriendelike omgewing beskou. 'n swerm kan dan intrek soos hulle wil en sodra hulle goed gevestig is, sal die bijeboere hulle dan na 'n groter korf skuif sodat hulle kan meer word. Maar hoe verhoog dit die getalle? Wel, wanneer 'n bijekolonie te groot word, kom daar 'n tweede koning in. En ek is nie heeltemal 'n kenner nie, maar dis soos ek dit verstaan. En wanneer 'n nuwe koningin dan gebore is, neem die ou koningin so die helfte van die korf saam en vlieg weg om 'n nuwe tuiste te vind. En dan die nuwe koningin bly dus agter met die helfte en word weer meer. En so gaan die proses net aan. En dan natuurlik om aan baie kos te kan voorsien is 'n belangrike deel van die hele proses. En uitlopende dieet sorg vir gesonde balans. Dit geld nie net vir bye nie, vir mense ook. En of dan 'n habitat wat 'n groot verskeidenheid van voedsel insluit vir bye. Daniel, is daar enigiets anders wat jy sou uitsonder in terme van hoe presies dit alles dan nou werk? Ja, ek sien en ek praat van die hele program en samewerking. So ek sien die hele inisiatief as 'n reis wat 'n baie groot opvoedings- en beïnvloedingskomponent het. En as alle vennote in die ware ketting kan saamwerk en soek na raakpunte en geleenthede, sal ons ver kom tot bereiking van ons doelwitte oor die volgende 5 jaar tot 2025 toe, ja. En hoeveel bome is tot dusver geplant? Ja, jy het net nou genoem Nedbank met hom verbind tot 100 bome. Ja. En Boland Keller het hulle verbind tot 'n minimum van 850 bome per jaar. Maar is lekker om te kan sê dat sedert Februarie verjaar, toe die program geloods het, Nedbank nou al reeds 300 bome geplant. En Boland Keller 800 bome. En die jaar is nog nie om nie. Ek is vol vertroue dat ons gaan ons teiken half hierdie jaar. Nou die huidige koste om 'n boom te kweek en te plant is so R120. So om 36.000 bome te kan plant, wat ons teiken is, het ons meer as 4,5 miljoen nodig oor die volgende 5 jaar. En dit kan ons nie alleen doen nie. So ja, ek glo as alle sakevennote, belangegroepe en verbruikers betrokke kan raak by hierdie program, kan ons regtig wel baie maklik die teiken haal. Nedbank het dus ook besluit dat dit 'n vaste bedrag is wat dan nou geskenk gaan word, terwyl Boland Keller 'n donasie maak vir elke bottel wyn wat hulle dan nou ook verkoop, nê? Ja, dis reg. Ja, vir ons as 'n groot maatskappy of 'n koöperatiewe maatskappy maak dit sin om jaarliks 'n enkel bydrae te maak of indien ons ons weg oopsien, kan ons addisionele bydraes maak. Maar vir Boland Keller maak dit weer sin om donasies aan getal bottelverkope te koppel. En hoe meer verkope natuurlik daar is, hoe meer bome kan ons plant. So ja, en dit raak natuurlik die verbruiker ook. Hoe meer hulle spandeer ten opsigte van bottelaankope, hoe meer bome word aan die proses geplant, ja. Goed Daniel, en net ter afsluiting, ek meen jy het nou vir ons baie mooi agtergrond gegee in terme van hoekom jou maatskappy betrokke geraak het, maar hoekom sal so 'n projek jou juis op 'n persoonlike vlak na in die hart lê? Ja, sjoe.
Elsa, toe ek moet gaan landbou studeer, het ek nogal getwyfel of ek moet landbou doen en of ek moet omgewingsbewaring doen. Ja, en op die ouend het landboufinansiering toe nou gewen, maar dit is iets wat vir my nogal baie na aan die hart lê. En dit interessant is hoe meer navorsing 'n mens doen en hoe meer 'n mens by hierdie tipe van projekte betrokke raak, kry jy hierdie tipe van lekker gevoel en jy sien hoeveel mense is eintlik en hoeveel organisasies is by hierdie tipe van projekte betrokke. So dit is nogal regtig iets wat my na in die hart lê en ek dink as ons gaan kyk na veral na voedselvoorsiening in die toekoms, is dit iets wat ons al hoe meer aandag aan moet gee. Ja, so vir my persoonlik is dit regtig lekker om by hierdie projekte kan betrokke wees. Daniel, baie dankie vir jou tyd vanoggend en dat jy vir ons so 'n bietjie meer agtergrond gegee het en baie sterkte ook met die res van hierdie projek. Oh, baie dankie. Ek waardeer dit baie. Dit was dan Daniel Rousseau van Nedbank Landbou in die Wes-Kaap.